Om te stemmen is baie belangrijk voor mij. Het is belangrijk in elke democratie, elke Zuid-Afrikaanse recht. Je weet, ik heb die sê in mijn toekomst. En ik heb die sê in mijn familie's toekomst. En dus ook om ik het zal doen. Ik denk baie mensen stem niet, vooral jong mensen, maar ook oud mensen ook. Want hulle voel hulle stem het nie, impak nie. Maar as baie mense so voel, dan gaan daar een groot gedeel wees van die land wat nie stem nie. So as jy uitgaan om te stem, dan het jy groot sê wat gebeur in die land. Nie net in die hele land as 'n geheel nie, maar in jou gemeente, in jou dorpie, elke dorpie in die land. Ek sê vandag vir jou dat elke persoon sy stem tel, so jy moet gaan stem. My naam is Abi Basson, ek is 'n sportjournalist en sosiale media bestuurder. My vote, my future. My vote, my right.